Gaan vra dat ons die skrif sal oopmaak op Markus 1 vers 40 tot 45. 5 versies wat ons gaan behandel vanoggend. Ons tema is Jesus en die melaatse man. Maar voordat ons begin, kom ons sluit net die oë. Here, ons is so dankbaar dat ons die geleentheid het om u woord te kan oopmaak vanoggend en u woord te hoor. Ons hoor nie 'n opinie nie, ons hoor uit u woord. En ons is dankbaar, Here, dat ons deur hierdie woord kan leer, insig kan kry en perspektief kan kry van wat u vir ons doen. Ons wil kom bid en vra, Here, dat u die naprediker van hierdie woord sal wees, Here. Here, dat ons mooi sal luister wat u seun vir ons gedoen het hierso ook. Die krag wat u seun gebring het, die aandag wat op hom geval het, die koppe wat gedraai het, dat ons kan sien wat u vir ons gedoen het. Mag dieselfde Gees wat hierdie woord geïnspireer het, dieselfde Gees sal wees wat dit vir ons vanoggend sal oordra. En dit bid ons in die naam van Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees tot eer van u naam. Amen. Hier is nie noodwendig so seer 'n tema waaroor ons bespreek nie, maar hierdie is dalk 'n manier om te kyk na 'n Bybelstudieformaat. Hoe ons die teks ontleed, ons noem dit eksegeties, hoe ons dit gaan doen. En ek wil hê ons moet kyk daarna Markus 1 vers 40 tot 45, maar voordat ons lees, wanneer ons kyk na Jesus se bediening hier op aarde, van alles wat hy gedoen het, dink ons meeste van die kere na sy kruisiging, en dis die belangrikste een, maar ook sy wonderwerke. Die wonderwerke trek gewoonlik die aandag. En die rede vir sy wonderwerke, soos wat ons later sal sien in die boodskap, was om te bevestig dat hy is wie hy gesê het hy is. Daai is die doel. Of daardie wonderwerk nou was om op water te loop, siektes te genees, demone uit te dryf, wat ook al dit mag wees. Christus het gewys dat hy het autoriteit oor hulle alles. En sy prioriteit was nie noodwendig om altyd net die wonderwerke te doen nie, dit het saamgegaan, maar dit was om die evangelie te gaan verkondig daar waar hy gegaan het. Dat die mense hulle hoop en geloof in hom sal sit. In sy 3 jaar van bediening was sy wonderwerke baie gewees, dat Johannes vir ons gesê het dat die boeke van die wêreld sal nie eers genoeg wees vir alles wat hy gedoen het nie. En dit was so kragtig gewees, dat geen dokter of geneeskundige van daai tyd regtig sin kon maak van wat hy gedoen het nie. Dit was moeilik om te verstaan dat 'n persoon dit kon doen. En so met hierdie wonderwerke wat plaasvind, los dit die leiers van Israel almal met een probleem, dat hier's 'n bedreiging in die dorp, die koppe begin draai. Wie doen dit? Want vir een of ander rede maak hierdie man, wat hierdie wonders doen, onrein mense rein. Wie is hierdie man? Nikodemus in hoofstuk 3 van Johannes, met sy gesprek met Jesus, het erken dat hulle, nie net hy nie, hulle erken dat hy is van God, want niemand kan doen wat hy doen nie. So, van die fariseërs het erken, hier's net iets anderste van hom, en hy moet van God gestuur wees. Maar baie ander fariseërs, erger fariseërs, sadiseërs, het Jesus verwerp, reg deur sy bediening. Nie omdat daar min bewyse was nie, dit was in oorvloed gewees. Dit was dat hulle was in kompetisie met Jesus. Hulle hou nie van kompetisie nie, want hulle wil hê die mense moet na hulle toe gaan. Ons wil hoor wat sê die fariseërs, en hulle wou hê die aandag moes wees, want hulle het na die strate toe gegaan, hande opgelê, hulle het gebid, hulle het voor almal geld gegee. Kyk net hoe help ons die mense. Nou kom hier 'n man wat
regtig lewens verander. En hulle sit nou met kompetisie met dit. So hulle harte was verhard gewees en hulle het hom verwerp. Nou, kom ons kyk net op een van die gebeurtenisse wat Jesus laat opteken deur die inspirasie van die Heilige Gees. En dit is hierdie kort gebeurtenis van die melaatse man wat met Jesus te doen het. Ek wil hê julle moet mooi oplet wat hier gebeur. Sien hoe die omstandighede drasties gaan begin verander. So kom ons lees vers 40 tot 45 van Markus 1. En daar kom 'n melaatse na hom toe en wat hom smeek en voor hom op die knieë val en vir hom sê: As u wil, kan u my reinig. En Jesus het vir hom innig jammer gevoel en die hand uitgesteek en hom aangeraak en vir hom gesê: Ek wil, word gereinig. En toe hy dit sê, het die melaatsheid hom dadelik verlaat en hy is gereinig. En nadat hy hom ernstig aangespreek het, stuur hy hom dadelik weg en sê vir hom: Pas op dat jy aan niemand iets vertel nie, maar gaan vertoon jou aan die priesters en offer vir jou 'n reiniging wat Moses voorgeskryf het, tot 'n getuienis vir hulle, die priesters. Maar hy het uitgegaan en begin om baie dinge rond te vertel en die saak rigbaar te maak, sodat hy nie meer openlik in die stad kon ingaan nie. Maar hy was buite in verlate plekke en hulle het van elke kant na hom gekom. Vers 41 is ons teks van herdenking, oordenking. Jesus het vir hom innig jammer gevoel en die hand uitgesteek en hom aangeraak en vir hom gesê: Ek wil, word gereinig. Nou kom ons loer bietjie in die diepte in. Ons begin by vers 40. En daar kom 'n melaatse na hom toe wat hom smeek en voor hom op die knieë val en vir hom sê: As u wil, kan u my reinig. Markus gee nie vir ons detail oor die man wat met Jesus praat nou nie. Maar net dat hy melaats is, dis wat ons weet. Lukas voeg by dat die man was omtrek met melaatsheid, Lukas 5 vers 12. Dit is van so 'n aard dat sy kondisie vir die mense sigbaar was. Hy sou die weggooi persoon wees in die stad of in antieke Israel. Nou, in die antieke nabye Ooste, enige velversteuring wat jy gehad het, wat dalk 'n bleek voorkoms gehad het of dalk 'n rooi verskynsel gehad het, soos kroniese inflammasie, soos eksema, wat dalk 'n velinfeksie vir jou gegee het. In vergelyking met vandag se tegnologie en mediese verklaringe, erken baie mense dat die melaatsheid is wat ons vandag sal noem Hansen siekte. Dit is 'n baie erge melaatsheid wat jou heeltemal oorneem. Nou snaaks genoeg, my vrou, ek het vir haar gevra, want sy is meer in die mediese goedjies in. So ek vra haar toe vir, loer net gou vir my 'n bietjie oor Hansens siekte. En sy maak Google oop. En dit was nou nie prentjies wat ek wou sien nie, want dit het nie goed gelyk nie. Jy kry hierdie mense so jammer, want jy sien die effekte van wat sonde in hierdie wêreld gebring het, dat mense met so 'n kondisie moet sit, en jou hart gaan uit vir hierdie mense. Die velsiekte is op so 'n aard dat dit jou gesig kan misvorm, jou hande, jou voete, wat ook al dit aanraak, dit verander heeltemal jou gedaante. Dit tas jou senuweestelsel aan, op so 'n aard dat jy gaan nie eers begin pyn voel nie. So jy kan jouself so seer maak, jy gaan nie bewus wees, jy maak jouself seer nie. Dit raak so erg dat dit tot jou binneorgane aantas, dat jy stelselmatig uiteindelik na die dood toe gaan. Dit was so 'n gevreesde siekte in die wêreld. Dit was geglo dat dit kon versprei deur aanraking of deur die wind. Hulle het reëls gehad dat 'n persoon wat met hierdie kondisie gesit het, moes 50 meter van mense af weggebly het. En as dit 'n winderige dag was, 150 meter. Jy bly weg. En so dit is vreeslik om te dink dat hierdie mense moes hierdie afstand gehou het met hulle naaste.
jou vel het begin oopbars, jy het begin swere kry, en dit het 'n reuk gegee. Mense kon nie meer naby jou wees nie, hulle kon jou ruik van 'n afstand af. En die Here se uitdruklike instruksies het hy in Levitikus 13 en 14 vir ons gegee oor melaatse mense. Daar was sterk regulasies gewees wat God ingestel het, dat sy volk moet rein wees, eenkant wees. Hulle moes nie so besoedel gewees het nie. Hy het dit gedoen om hulle te beskerm. As jy gevind het dat jy melaatsheid het, moes jy gestuur word na die priester toe, en hy het jou ondersoek. As jy 'n ligte skakering van iets van jou vel gehad het, moes jy vir 7 dae jouself gaan isoleer het. Jy mag nie ongeliefdes gewees nie, niks. Dan moes jy teruggaan na die priester toe. Was jy dan nie gesond nie, moes jy weer teruggaan en nog 'n hele paar dae ekstra in isolasie wees. En as daar nie beterskap was nie, en het nou na hierdie erge melaatsheid toe getrek het, was jy buitekant die stad gestuur. Jy mag nie saam met die ander mense bly nie. Jy was heeltemal uitgegooi. As jy hierdie slegte kondisie gehad het volgens Levitikus 13 vers 45 tot 46, is jy buite die stad geplaas. Dit beteken jy is weg van jou gesin, jy is weg van jou vriende, jy is weg van jou geliefdes, jy is weg van jou bure. Enige vorm van kontak was jy weggehou van. Hulle was buite. En dit was waar meeste van hulle gesterf het, want jy was verbied om in daai stede in te gaan. Dit was so gewees dat as jy iemand gesien het wat melaatsheid gehad het, het jy dadelik jou doek so gegooi of jou lap so gesê, jy siek, vervloek, vervloek. En almal het gesien, daai vermetelheid, daai skaamte wat jy moet ervaar, jy het nie gevra vir dit nie. Wat 'n hartseer alleen lewe. Dit moes gewees het as jy in hierdie kondisie was. Jy kon nie eers tempel toe gaan om te gaan aanbid nie, om 'n offer te gaan maak nie. Jy is afgesny van almal af. Nou met daardie inligting, wat het hierdie melaatse man gedoen? Ons lees, daar kom 'n melaatse na hom toe. Weet julle wat beteken dit? Die melaatse man het in die stad ingegaan. Daar's uitdruklike instruksies, jy mag nie ingaan nie. Mense sal jou stenig. Jy sal onder oog gegee word. Maar wat gebeur hierso? Is hierdie melaatse man, hy beweeg in. Hy gaan na die groot geneesheer toe. En wat lees ons? Hy het hom gesmeek en voor hom op die knieë geval. Sy aksies mag dalk vir die samelewing nie aanvaarbaar gewees het nie. Hulle kon dalk gekyk, wat doen hierdie man? Wat soek hy hier? Hy mag nie hier wees nie. Terwyl hulle so na hom kyk, monde toe hou, want dit kan hoogs aansteeklik wees. Maar sy houding teenoor Jesus was respekvol geweest. Dit was eerbiedig. Lukas 5 vers 12 sê vir ons dat hierdie man het op sy aangesig geval voor die Here Jesus Christus. En die feit dat hierdie man homself so nederig op sy aangesig laat val het, is 'n erkenning vir homself dat hy weet hy is nie waardig nie. Die samelewing plaas hom reeds in daai kondisie, jy's nie waardig om hier tussen ons te wees nie. Jy moet daar wees. En hy's daar voor die Here Jesus Christus. En hy vertrou dat die Here Jesus Christus hom kan help. Hy het nuus gehoor, want die stories het begin versprei. Jesus is besig met wonderlike goed. Hy moes gehoor het van hierdie Jesus, en hy moes gehoor het dat hy in hierdie dorp is. Wat doen hy? Ek gaan dorp toe. Hy gaan en val hom voor die Here Jesus Christus. Die man in sy onwaardige, gebroke toestand, met die reuk en die gedaante wat so verskriklik is, en hoe hy lyk, sê hy, as u wil, kan u my reinig. Die melaatse man het homself ook as 'n vervloekte
gesien vanaf God, as ons 2 Kronieke 26 lees. Gedink is dalk 'n vloek van die Here. Want in die algemene teologie daai tyd, en onder baie mense vandag, glo hulle dat jou fisiese siektes is nagevolge van die sonde wat jy gedoen het. En die melaatse man het homself gesien as 'n sondaar. Hy het geweet, ek is sondig. Hy het dit geglo. En in die desperaatheid kom hy na Jesus toe en hy smeek vir verlossing. Kan jy dink hoe jy lyk, hoe mense jou aankyk, jy smeek vir verlossing. Hy weet, hy kan nie net aanneem dat Jesus hom genadig moet wees nie. Dus vra hy, as u wil. As u wil. En hy's bewus van Jesus se krag en mag, want hy het dit gehoor. Dis die erkenning dat hy weet dat Jesus hom kan reinig. As u wil, kan u my reinig. Hy weet dit. Kan jy jou verbeel hoe hierdie mense wat om hom staan se reaksies moet wees, wat besig is om voor hulle te gebeur? Party mense skuil weg van vrees en benoudheid dat hulle dalk hierdie siekte kan kry. Party mense is so kwaad. Hoekom is hierdie man hier? Miskien kon ander mense net begin klippe reg kry om so 'n persoon te stenig, want hy mag nie daar wees nie. Miskien is daar net mense wat wil kyk, wat gaan Jesus doen aan hierdie situasie? Kyk hoe voorsien die Here Jesus Christus. In plaas van dat Jesus kwaad word, dat hierdie man die wette van Moses oorskry het, lees ons, Jesus het hom innig jammer gevoel vir hierdie man. Hy het hom innig jammer gevoel. Jesus het simpatie met hierdie man gehad. Hy het gevoel wat die seer en die isolasie en die angs is van hierdie man. Hy is gegrief met die effekte van wat sonde in die wêreld bring. Dus kan hy na hierdie man kyk en hom jammer voel vir hom. Haai, kyk hoe lyk hy. Dis die effekte van sonde in die wêreld. Die manier wat Jesus hierdie man aankyk en die manier hoe die gehoor die man aankyk, is 2 verskillende groepe en is 2 verskillende uitkyke. Jy het die kant wat die mense met die vrees sit en jy het hierdie kant wat Jesus met die simpatie teenoor hierdie verlate, misvormde gedaante, hierdie alleen man het. En ons lees dat soos sy toestand so sleg is, lees ons dat Jesus het die hand uitgesteek en hom aangeraak. Kan julle dink hoe moes dit vir daai gehoor gelyk het? Hy raak aan hom. Hoe kan hy aan hom raak? Hy gaan siek word. Na wie toe gaan ons nou gaan? Hy gaan besoedel wees, hy gaan onrein wees. Vandat hierdie man gediagnoseer was met melaatsheid, was hy geïsoleer van alles af. Daar was nie 'n drukkie gegee om te sê ek gee om vir jou nie. Daar was nie 'n hand wat op hom vir hom gesit is, op hom geval het, deur te sê, jy weet, dinge sal oukei wees nie. Daar was nie 'n oomblik wanneer mense regtig vriendelik was met hom nie. Maar in die oomblik, in sy mees kwesbare toestand, soos hy daar op die grond lê voor sy aangesig, voor die Seun van God, het die Seun van God self sy hand uitgesteek en aan hierdie man geraak, om hom te genees. Levitikus 5 sê daar dat jy mag nie iets raak wat onrein is nie. Jesus kan nie onrein word deur enigiets nie. Hy kan nie, hy is die Seun van God. Hy kon gespreek het en hierdie man sou net genees geword het, maar die Seun van God, Jesus Christus, besluit om aan hierdie man te raak. Hoekom? Want hy wil 'n punt maak. Een wat 'n groot indruk sal los. Jesus se dramatiese illustrasie, hierdie groot daad van vriendelikheid
en liefde wat hy getoon het, wys dat sy liefde is eg. Dat hy die sal aanraak wat niemand anders wil aanraak nie. Is dit nie so 'n mooi beskrywing van wat die Here Jesus Christus doen nie? Die mense wat verlaat is, wat niemand aan sal raak nie, sal hy gaan. Hy sal hulle gaan aanraak. En deur die oë van hierdie mense wat hulle sien, hoor hulle, ek wil word gereinig. Ek wil word gereinig. Daardie genesing het onmiddellik plaasgevind. Ons lees dat die melaatsheid het hom dadelik verlaat en hy is gereinig. Dit het onmiddellik gebeur. Die man wie se gesig en sy vel, sy hande, sy voete so misvorm was, wat sulke siekte gehad het, wat sulke reuk gehad het, sy gedaante het op daai oomblik begin verander. Daai man se gesig moes geblink het, want hy lyk nie meer soos wat hy 2 sekondes terug gelyk het nie. Niks kan vergelyk met sulke wonderwerke nie. En dan staan en kyk die mense, wat het nou gebeur? Na hierdie wonderwerk, dink mens, wat gaan Jesus nou vir ons sê? Wat gaan hy nou in die publiek sê? Want dis iets wat hy normaalweg gedoen het. Die Here het nie aandag gesoek op daai oomblik nie. Hy het 'n spesifieke instruksie gegee. Ons lees in vers 43, en nadat hy hom ernstig aangespreek het, stuur hy hom dadelik weg. Hy sê vir hom, pas op dat jy aan niemand iets vertel nie, jy bly stil oor die. Maar gaan vertoon jou aan die priesters en offer jou 'n reiniging wat Moses voorgeskryf het, tot 'n getuienis vir hulle. Nou, hoekom wil Jesus nie hê dat mense moet hoor nie? Dis dieselfde geval met sy broers, wat gaan na Jerusalem toe, want hulle het die verkeerde siening gehad oor Jesus se bediening. Gaan nou, dat jy nou op die troon gaan sit, jy weet dat jy ons nou kan verlos. En Christus het gesê, dis nie nou die regte tyd nie. Net soos nou, dis nog nie tyd nie. Hy is eers besig om goedjies plaas te vind voor dit op daai punt kom wat hy na Jerusalem toe moes gaan. Dit was 'n toets van ware geloof wat die Here Jesus Christus hierdie man gegee het. En die toets van ware geloof is gehoorsaamheid. Dit is gehoorsaamheid. Toe hierdie man genees was deur die Here Jesus Christus, gee Jesus hom 2 spesifieke goed om te doen. Eerstens, Jesus het hom ernstig aangespreek en vir hom gesê, jy mag niemand vertel nie. Jy bly stil. Dit was nie 'n voorstel nie. Dit was 'n opdrag van Jesus. Jesus het baie keer sulke goedjies gedoen wat hy vir die mense gesê het, moenie nou daaroor gaan praat nie, want hy wil nog nie petrol op die vuur gooi nie. Tweedens, Jesus sê, gaan vertoon jou aan die priesters en offer vir jou 'n reiniging wat Moses voorgeskryf het, tot 'n getuienis vir hulle. Voor die man enige iets mag doen. Jy bly stil, gaan na die priesters toe, stel jou voor dat hulle ondersoek doen soos die wette van Moses dit vereis het. Jy kan gerus gaan lees wat hulle moet doen in Levitikus 14. Die doel was dat dit 'n getuienis moes wees vir hulle. Dit was direk gemik op die priesters. Kan julle dink, hierdie heilige manne en daai priesters daai tyd was boos geweest. So hulle is nou besig om hierdie goeters te kyk. Hier kom mense wat net drasties ewe skielik net genees word. Wat gaan hier aan? Mense kan dit nie beskryf nie. Iewerste moet jy erken, hierdie is die werk van God, want die Satan sal nie sulke goeders doen nie. So wie se koppe begin draai? Die priesters. Hier is iemand wat besig is om onrein mense rein te maak. Dis nie meer ons wat dit besluit nie, want ons sien outomaties, hier's genesing en hier's reinheid wat plaasvind. Kyk hoe draai die rolle nou hierso. Die Here het duidelike instruksies gegee oor hierdie malaatse man. En die man het homself gewys, hy's ongehoorsaam. Hy was ongehoorsaam geweest. Hy het dit gedemonstreer dat hy wel weet dat wie is die Here Jesus Christus en dat die Here Jesus Christus in staat is om hom te kan genees. Maar in sy ekstase, in sy opgewondenheid, lees ons dat hy het uitgegaan en begin om baie dinge rond te vertel.
Na die Here Jesus Christus uitdruklik vir hom gesê het, moenie dit doen nie, bly stil daaroor. Voor die genesing was die melaatse man buite die stad gewees. Onthou, hulle was buite die stad gewees. Hy mag nêrens ingaan nie. En nou, deur sy ongehoorsaamheid, wie is nou uit die stad gegooi? Jesus. Hoe die rolle geruil hierso. Die een wat hom genees het, het hy hom nou in daai situasie ook laat plaas. Die man het stories gaan begin vertel van wat hierdie Here Jesus Christus gedoen het. En hy het veroorsaak dat nog meer mense hardloop na Christus toe. Dis aandag wat die Here Jesus Christus nie nodig gehad het daar nie. Dit was op so 'n extent ons lees dat hy nie meer openlik in die stad kon ingaan nie, maar hy was buite in verlate plekke. In verlate plekke. Volgens Markus 1 vers 38 en 39 wou Jesus hulle na al die klein dorpies toe gegaan het om hierdie goedjies te gaan doen, om wonderwerke te gaan verrig en mense te vertel van die evangelie. Nou volgens Josefus, wat 'n geskiedkundige was in die 1ste eeu, sê daar was 240 dorpies gewees waarna Christus toe kon gaan om die evangelie te gaan verkondig. En die versoeke van die mense was so baie gewees dat dit regtig nie meer moontlik was vir Jesus om in die stede te kon gaan nie. Hy was alleen in verlate plekke. Die Here het begin bedien in isoleerde areas, waar dit nou in woestynplekke is, in Galilea, en elke keer as hy na sulke plekke toe gegaan het, lees ons in Markus 2, dan die mense was al klaar gereed vir hom. Hulle het al klaar klomp mense daar gestaan om vir hom te wag. So dis nie eers meer moontlik om in te beweeg nie, want hy sou gekeer word met alles, en dit sou keer dat hy nie kon voortgaan met sy bediening nie. Dit het genoodsaak om na die kleinste van kleinste plekke te beweeg, daar waar daar nie veel mense bly nie. Daar waar jy net verbyloop, dis nie nodig eers om hier te stop nie. En al het Jesus weggebly van hierdie plekkies af, het die mense na hom toe gegaan. So selfs al was hy geïsoleer daar, hy kon nie in die stede ingaan nie, maar die mense het na hom toe gegaan. So selfs daar het hulle nog steeds na hom toe beweeg. Inteendeel, hulle het van alle kante na hom gekom, sê die skrif vir ons. Van alle kante. Hier is hulle besig. Ek kan nie net dink, hy moet iets eet. Nee, hier kom mense nog. Uitgeput. Dis baie, want onthou, Jesus was mens. Hy kon loop en hulle volg net. Maar ek wil hê ons moet merk wat hier gebeur. Die melaatse man het begin by die woestynareas, geïsoleerde plekke, waar niemand anderste gaan nie. Jesus ontmoet hy, en as gevolg van Jesus kan hy nou in die stad ingaan, en hy kan gaan klets met die mense. Jesus begin in die dorp, in die stad in. Hy is besig om met mense te klets, toe ontmoet hy hierdie man. Nou is Jesus by die isoleerde areas, weg uit die stede uit. Christus het waarlik sy plek in daai mate ook geneem. Klink dit nie bekend met wat Markus hierso vir ons deel nie? Hy maak die prentjie vir ons so mooi van Jesaja 53 vers 11 wat sê, omdat hy sy siel uitgestort het in die dood en saam met die oortreders getel was, terwyl hy tog die sonde van baie gedra het en vir die oortreders gebid het. Hy het vir die oortreders gebid. Dit wys vir ons wat Jesus aan die kruis gedoen het. As 'n sondaar wat nou 'n gelowige geword het, was jy eens op 'n tyd ook melaats. Jy was geïsoleerd gewees van God. Jy het nie God geken nie. Jy het buite sy stad gewandel. Jy was nie ingenooi nie. En God het 'n pad voorberei
redding deur sy seun Christus wat in die stad was wat daar gewoon het jou plek kom inneem om geïsoleerd te bly. Hy was ontken deur sy eie mense, hy was 'n vreemdeling vir sy eie mense, verlate, en tog, omdat hy behandel was as 'n uitgeworpene van die stad, is dies wat nou aanspraak maak, wat wil luister na hom, word daai gelowiges nou ingenooi, verwelkom in die teenwoordigheid van God. Dit was op die mensdom se ongehoorsaamheid dat hy moes gelei het, tog vir wie hy so nederig voor geleef het. Vir hulle wie nederig in geloof ook na hom toe gaan nou, kan nou nader na hom en hulle eie onwaardigheid erken en genade vra, offer hy vrylik sy reiniging vir jou. Die geestelike melaatsheid huil en vra en erken dat ek is nie waardig nie, ek het aangejaag, ek is vuil, ek het 'n redder nodig, help my. En jy val voor die aangesig van die Here Jesus Christus en sê, help my, ek weet U is waardig, as U wil, reinig my. Reg deur die tyd sal Christus se antwoord dieselfde bly. Hy sal sy hand uitreik na jou toe en sy antwoord gaan wees, ek wil, word gereinig. Dis die werk wat die Here Jesus Christus doen. Jy was geïsoleerd gewees, hy het geïsoleerd geword vir jou, sodat jy die uitnodiging kan kry na die koninkryk van God toe. So jy sit hierso vanoggend en jy het nog nie gereageer op dit nie. Draai nou na hom toe. Gee jou lewe vir hom. Val op jou aangesig. Erken dat jy is nie wie jy moet wees nie. Erken dat jy is swak en sondig. En waar niemand na jou wil kyk nie, sal hy na jou kyk. Hy steek sy hand uit vir jou. Hy wil, want dis sy liefdevolle hart vir jou. En sy antwoord sal altyd wees, hy wil en word gereinig. Amen. Kom ons sluit die oë. Here, ons kan U hand sien, ons kan sien wat U vir ons gedoen het. Ons almal wat in U glo kan erken dat ons was vyande van U gewees op tyd. Maar ons wil ons dankbaarheid kom toon teenoor U in U verlossingswerk wat U deur U seun verrig het, dat daar nou vir ons geleentheid is om koninkryk kinders te kan wees, die uitnodiging te kan kry na die stad toe, waar ons met U kinders kan praat, daai vreugde en daai blydskap mee kan deel, wat ons kan uit nederigheid en dankbaarheid kan sê dat ek is nie meer onrein nie. Ag Vader, as hier mense is wat nie waarlik in U glo hierso vanoggend nie, wil ons kom bid en vra, Here, dat U hulle harte sal aanraak, Here, dat hulle sal antwoord op U roepstem en sal besef dat ons tyd hierso is kort, ons moet na U toe draai, ons het 'n verlosser nodig. Here, dat hulle sal antwoord, op hulle aangesigte val in nederigheid in, en sal reageer op U roepstem. Wees die naprediker van hierdie boodskap, Here, en word deur dit als verheerlik. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.